Daar's 'n uur in almal se lewens wanneer die dood jou in die gesig staar. As dit jou tyd is dit jou tyd, so praat ons. Maar daar's tog mense wat hulle lewens daaraan wy om ons tyd op aarde te verleng. Hulle staan tussen ons en die dood. Christian Barnard is legendaries. Die hartpionier bereik in die oggendure van 3 Desember 1967 letterlik binne ure wêreldroem. In hierdie reeks ontmoet ons die mense wat sy werk laat voortleef. Die wenspan is deel van 'n storie wat in midde van spanning in die komende weke gaan ontplooi. Ons span het 'n lewensdoel om hierdie wêreld 'n beter plek te maak deur lewens te red. Ons hoofkarakters is 'n projekbestuurder, 2 hartchirurge en 'n kinderchirurg. Hulle vorm die kern van 'n droomspan. Baie ander lede van die span en pasiënte neem ook deel. When I see my sister just lying in the bed or in the hospital, she's down and so tired. I can see she struggles very much. I pray about the condition, but I can't pray for her heart. No. Because someone else had lost a child. Almal het van die begin af ingeskakel daarbey. Dat dit nie net moet spesifiek oor die kind gaan nie. Ons wil die awareness maak van orgaanskenking en van skenking, dat ander mense, nie net een persoon uit hierdie ding uit kan baat vind uit nie. En dit is regtig 'n passie vir die ouens. Almal wat hier is vandag, vir die mense wat van die Kaap af gekom het, plaaslike mense, almal doen dit vir dit. Na afloop van 'n paar maande van ure besluit ons dit is tyd om sommer 'n party te hou. Almal wat 'n deel gehad het van die skepping van ure word genooi. Deetrey Barnard en haar man professor Kobus Visser. Sandra Prinsloo, my vernoot vir meer as 25 jaar, wil ook die mense ontmoet met wie ek nou al vir maande saamwerk. Sophie Vosloo, Dr. Susan Vosloo se moeder en haar 2 kleindogters. Tiaan Visser en sy verloofde Michelle. Isabella Stein, enige van Dr. Anton Ferreira, haar vriend, regter Dion Basson, is ook teenwoordig. Michelle Norris, skakelbeampte van Netcare Hospitaal. Dr. Wopke van Horen, wat baie insig gebring het by die program. Dr. André Broek, saam met 'n besoekende dokter van Brittanje. Alistair Aronson, die perfusionist, en Dr. Susan Vosloo se hartspan. Dr. Susan Vosloo en haar man Dr. Anton Ferreira. Elke karakter wat bygedra het tot ure het 'n storie om te vertel. Dr. Wopke se vrou Colleen deel 'n storie met ons wat na aan haar hart is. Ja, musiek is en bly 'n groot faktor in my lewe. My pa was, ek dink 2 of 23 jaar oud, toe hy die musiekgroep in koor, genaamd die Wynberg Immanuel Koor, by sy oupa oorgeneem het. Die koor is in 1904 gestig en my pa het voortgegaan met hierdie koor tot en met, ek dink sy 77ste jaar.
Hy is 4 jaar gelede oorlede en op sy vaarwelseggingsdiens het 'n klein groepie lede wat nog oor is van hierdie koor nog steeds vir hom gehelp om die hemele in te sing. My ma het destyds aan die eongroep behoort en hulle het mekaar ontmoet singend, as ek dit so mag stel. En musiek was altyd 'n groot deel van hulle lewe. Ons het altyd net klassieke musiek by die huis na geluister. En ek het 'n groot liefde vir hierdie musiek. Jy doen 'n wonderlike werk. Ek het eendag hierso onder gesit en eet saam met jou. En toe hoor ek 'n stem uit 'n kamer uit. Toe vind ek uit, dis jou ma wat so neerie en wat jou ma wat so die mooi klanke uiter. En toe vertel jy vir my jou ma het Alzheimer's. Dit is 'n siekte, soos jy miskien weet of nie weet nie, wat progressief is. 'n Paar dae gelede, by die vakansiedag wat ons onlangs gehad het ek klassieke musiek gespeel. En daar was veral van Strauss se musiek, waarna ons geluister het. En ek het natuurlik my Maria Callas deel bygedra. En my ma het dit gehoor. Sy het uit haar kamer uitgekom, handjies geklap en vir my duimpies gewys asof te sê bravo, bravo, dit was nou pragtig. Haar geheue, soos ek vroeger al vir jou genoem het, is helemaal, soos die klitskooit, as ek het so mag sê. Wanneer sy die dag 'n bietjie helder is, geniet ek dit en ek praat 'n bietjie. Maar 'n vollengte gesprek kan ek nie meer met my ma voer nie. My broer wat in Australië woon, wat haar lievelingskind is, onthou sy telke male ook nie eens meer nie. Wanneer hy bel, herken sy stem nie eers meer op die telefoon nie. Die enigste wat eintlik agtergebly het, is die musiek. En sy sing van gesange tot lofliedere, tot haar opera arias en grote koorstukke. En ek is verbaas soms dat sy die lirieke nog ken. En dit is verbasend dat ondanks haar demente toestand, die musiek nog steeds daar is. Melanie en Trevor Goetz se verhaal het my lewe in 'n ander rigting gestuur. Dit was my inspirasie om betrokke te raak by ure. 2 jong mense wat baie na in my hart beweeg het. Ek het dit goed gedink om hulle storie te vertel. Ek het 2 jaar gewag vir hartoortplanting, eintlik bietjie meer. Dit was so 2 jaar en 2 maande. Ja, dit was 'n harde tyd, maar dis eintlik, as ek nou terugdink daaraan, kan ek nie glo dit was ek nie. En ek kan nie glo dat ek so siek was, dat ek so baie tyd in die hospitaal spandeer het. Het is asof dit iemand anders was, asof dit nie ek was nie. Dis iets waarna ek terugkyk, maar dis onwerklik. Melanie en haar broer Trevor het beide defektiewe harte. Op hierdie stadium is Melanie se toestand verder gevorderd as Trevor. When I see my sister just lying in the bed or in the hospital, she's down and so tired. I can see she struggles very much. Melanie kry 'n oproep dat daar 'n hart beskikbaar is en sy moet onmiddellik Kaapstad toe vertrek.
Rolling. Hi. No. Stres. Nee. Wat ruik dit dan? Salat. Liefie. Is jy bly? Ja, goed. Ja. Ek is verskriklik bly. Dr. Otto Tanning vlieg George toe om die hart van die skenker te ontvang, terwyl Melanie voorberei word vir die hartoortplanting. Ons het baie om te doen, so ons kan so lank die SVC diskonnekteer en al daai soort van gedoen. Ons het baie werk wat ons kan doen totdat hulle hier kom. Ek wil nie te gou begin net dat ons te lank op baie fase is nie. Okay. Dr. Tanning nou op pad terug na Kaapstad met die skenkershart. Susan en haar hartspan is gereed vir die oorplanting. Big thing is it working? That's what's going through my mind at the moment. Time goes past so slowly. You just don't know what to feel. What's going on in there, and you just want to go and find out every second how's it going, what's happening, everything. Ja, nee, dit is alles ek is jammer, hulle sê julle nie is 'n plekkie gekrimp te lê nie. Nee, worry. Ja, maar julle sal tog nie kan sal. Dit is bitter moeilik. Jy weet maar die hart werk mooi. Maar sy lyk op die oomblik baie nice. En dan moet ons nou maar net so sien van uur tot uur en dag tot dag hoe dit gaan. Ons sal nou nie vir haar sommer vandag al extubeer nie. Ons sal haar waarskynlik vir nog 24 uur ventileer net op die seker is alles is in orde. Maar die hart volgens jou werk korrek. 100%, ja. When Trevor came to me for what seemed like a very insignificant problem, that he became dizzy or tired, it was as if it was a bolt from the blue, where I could see the exact features in Trevor as I had initially picked up in Melanie. You know, although I was worried about Melanie,
I'm doubly worried about Trevor and the long-term outlook for him. Because it's a progressive condition, because it's of a genetic origin, it's not something that one can halt because the setting is there already. And as has happened now with Trevor Jr., from having normal cardiac function with a near normal chest x-ray, his heart has just gotten bigger and bigger over time with deterioration of his left ventricular function. I pray about the condition, but I can't pray for it. Because someone else had lost a child. Tyd verloop voor Trevor hoor dat daar vir hom 'n hart beskikbaar is. 'n Weldoener stel sy jet beskikbaar om Trevor Kaapstad toe te vlieg. Alles gaan goed hoor. Alles gaan baie mooi gegaan. En die hart's nogal groter as wat ek gedink het. So alhoewel sy was min of meer dieselfde grootte as hy, was dit 'n besonder sterk gespierde hart en dit het met alles baie glad gegaan. Ons het die hart 'n bietjie laat rus omdat hy van ver af gekom het, maar die funksie lyk baie mooi en so nou maar kyk dag vir dag hoe hy gaan en hopelik volg hy sy suster se voorbeeld. It's strange to say, but you know, by being a donor, I think it actually helped us because it took away that great sadness. Both my daughter and I, my daughter's in Australia, and we felt very sad when Kim died. But she's been keeping in touch with Trevor's progress and relaying it to me. And it's taken the pain, a lot of the pain away, and put a touch of joy in, if I could say that. Actually joyous to know that there's someone living and only 16. Wonderful. I think maybe he was meant to get Kim's heart. He got a very good one. Oh, what a shot. That's not Kim living, it's her heart. And it worked for her as long as she had it. I hope it works for him as long as he has it. Orgaanoorplanting bly 'n wonderwerk en dit bly 'n geskenk van lewe. Trevor het net vir 2 jaar gewerk, maar dit was 2 verskriklike spesiale jare. Melanie se werk nou nog. Hy was op dialyse, hy was op die ventilator. Ek het gewonder as hy hart kry, sal hy dit oorleef? En wat gaan die kwaliteit van sy lewe dan wees, want sy niere het basies opgepak. So sou hy regtig herstel het. Maar in daai tyd is 'n ou net, jy moet net oorleef, jy moet net daardeur, daar's nie 'n manier om sulke omstandighede nie, jy moet daardeur. En sy manier wat hy alles hanteer het, dink ek het dit net vir ons makliker gemaak. Hy het nooit gekla nie, hy was net altyd positief.
Dit was moeilik om met hom te praat daardie tyd. Hy was baie siek, die laaste ruk voor sy dood was hy maar op ventilators en goed. Mens kon nie rarig. Ek dink op sy manier moes hy seker geweet het. Ek weet hy het geweet hy is nie gesond nie, hy het geweet hy word nie beter nie. Ja, ek dink hy het geweet. Hy was genoeg in die hospitaal en hy het genoeg met die goed te doen gehad om te kon besef het dat dit regtig met hom sleg gaan. Ons was baie jammer om Trevor te verloor. Hy was ook 'n perfekte voorbeeld van 'n wonderlike resultaat na hierdie operasie. Die hart se spier moet baie seer gekry het voordat die pasiënt dit voel en alhoewel hy toe met alles wat beskikbaar was behandel is, het die hart se spier nie herstel van die verwerpingsproses nie. En hy het net agteruit gegaan. Hy is later op 'n kunsmatige hart gesit wat natuurlik kom met sy eie probleme en na 'n lang tyd het geen skenker beskikbaar geraak nie en ongelukkig is hy oorlede. Toe oom Jan my bel en sê hulle wil 'n boom plant vir Trevortjie, het ek gedink, give the boy an oak tree, want hy het so huge gelewe. En vandag vind ek uit is 'n roos en ek dink, 'n roos. Klein begin, maar met soveel fasette, hy maak oop en hy groei en hy is amazing wanneer hy oop is. En dit is Trevortjie, wat met sy klein begin, het hy soveel harte geraak. Hy het so groot gelewe en soveel mense geïnspireer. So 6 jaar na sy dood en nog steeds mis so baie mense hom. Nog steeds sit vriende boodskappe op Facebook vir hom. Dis hoe hy harte geraak het. Met sy klein begin en al die fasette van sy menswees, sy groot lewe, altyd gereed vir wat ook al jy vir hom gee. Hy was nog jonk, hy was 'n kind, maar hy het soveel insig gehad oor hoe om die lewe te geniet, hoe om elke dag awesome te maak. Sy laggie sal ons altyd mis en 'n roos sal ons hom sien. Dit is perfek. Dis wie hy is. We're praying for a miracle because the only option is heart transplant. I want to go back to school, continue with my art classes. That's my main goal, just to go back to school. Ja.